Nou ek wil vir julle vandag sê, een van die groot wanpersepsies wat daar by mense is om teen hulle uitdagings te staan. Baie mense sê, wie ek staan teen hierdie siekte, of die kanker of wat ook, ek staan teen dit en ek resist dit, en hulle is baie geestelik oor hierdie situasie. Maar wat hulle nie verstaan nie, is juis, dit is die verkeerdste ding wat jy kan doen. Dit wat jy veg, dit wat jy heeltyd op aandag sit, dit wat jy fokus, dit gee jy krag. Where your attention goes, your energy flows. Met ander woorde, dis al, soos jy dink, so is jy. Wat jy dink en praat, dit create jy vir jouself. So hou op om moeilike omstandighede te veg. Hou op om dit oor en oor te bedink, oor en oor te praat en daarteen te staan en alle goed. Jy moet eerder staan vir iets, nie teen iets nie. Staan vir wat jy wil hê. Gaan in jou verbeelding, sien wat jy wil hê en staan vir dit.